Goeiedag en hartelijk welkom bij Rechtheid met Robinson hier bij Litnet. Een kwaai openbare debat woedt internationaal oor die gebruik van die middel Ozempic. Dokters skryf dit voor aan pasiënte met diabetes 2. Maar nou is ontdek dat dit 'n soort wondermiddel is vir mense wat gewig wil verloor. Die probleem is net dat daar verskeie neeweffekte kan wees. Ons gas is professor Helmut Reuters, 'n reumatoloog en hy was van die Universiteit van Stellenbosch, nou uitgetree. Welkom prof. Kan jy eers vir ons net vir die rekord bevestig dat Ozempic wel suksesvol vir die behandeling van diabetes voorgeskryf word? Ja, Fred, baie dankie vir die geleentheid. Nou, Ozempic of semaglutid is 'n wonderlike middel. Dit is 'n sogenaamde peptied en dit werk baie effektief vir die behandeling van tipe 2 diabetes. So die tipe 2 diabetes is waar die pankreas wel nog insulien kan produseer, waar tipe 1 diabetes is die pankreas basies in versaking en kan nie genoeg insulien produseer nie. So die Ozempic het die vermoë om die pankreas te help om meer insulien te produseer en doen dit op twee verskillende metodes basis. Belangrik is dat dit stimuleer tot mate die beta-selle in die pankreas om meer insulien te produseer. En dit kan selfs bydra dat daar meer beta-selle vorm in die pankreas. So dis 'n baie belangrike gedeelte is die baie goed gekontroleerde vermeerdering in die vrystelling van insulien van die pankreas. Aan die ander kant het dit ook twee ander belangrike effekte. Die een is dit vertraag lediging van die maag, sodat kos nie so vinnig na die darmkanaal toe kom nie, en dit kan dan ook help met die kontrole van glikose deur glikagon en insulien vrystelling te beheer. En dan die derde belangrike punt is dat dit ook sentraal werk, sodat die persoon eintlik minder aptyt het en as gevolg van minder aptyt, minder inname van kos, minder koolhidraatinname, wat dan ook baie goed help vir die behandeling van tipe 2 diabetes. En dit is dan eintlik as 'n neeweffek bevind dat die persone wat so goed gedoen het op die kliniese proewe met Ozempic vir tipe 2 diabetes, dat hulle ook baie meer gewig verloor het as wat mense sou verwag het en meer as met ander middels wat gebruik kan word. So dit is wat dit dan so aantreklik gemaak het om dan ook studies te doen om te kyk of dit nie kan bydra tot gewigverlies nie. En die middel semaglutid is nou ook beskikbaar deur proewe goedgekeur as 'n gewigsverlagende middel. Saam met oefening, saam met dieet, maar word nou bemark in Suid-Afrika onder die naam Wegovy. So ons het Ozempic en Wegovy, wat eintlik dieselfde middel is. Die een is geregistreer vir die gebruik in tipe 2 diabetes en die ander is geregistreer vir mense met vetsug, obesiteit om gewig te verloor. So daar is verskeie ander siektes waarvoor dit met ander woorde gebruik kan word. Ja, soos ek dink op hierdie stadium is dit die twee belangrikstes. As mens kyk waarvoor is dit is dit deur die verskillende kliniese studies gegaan. En dit is die twee belangrikstes, soos gewigverlies en tipe 2 diabetes. Maar daar is ook studies gedoen wat ook gepubliseer is. So dit is heeltemal bewys dat daar ander voordele is. Van dit sluit in pasiënte wat oorgewig is met hartversaking, pasiënte met nierversaking en obesiteit. Daar is 'n studie gedoen in osteoartritis, waar dit ook baie behulpsaam was. So dit is interessant. So die meeste van die studies is gedoen waar dit nog wel in 'n bevolking is wat oorgewig is, en dan is gekyk na die effek van die Ozempic op ander orgaanstelsels, soos byvoorbeeld die hart, soos byvoorbeeld die niere, soos byvoorbeeld die gewrigte. En osteoartritis, waar gekyk is na die artritiese proses sowel as pyn. En dan is daar verdere moontlike gebruike, selfs in neurodegeneratiewe siektes, Alzheimer's, demensie, sodat dit strek baie verder as net gewigverlies en tipe 2 diabetes. Hoe word dit toegedien, hierdie middel?
Ja, die Ozempic of die Wegovy kom as 'n inspuitbare middel. Dit word onderhuids ingespuit met 'n fyn naald, so daar's geen gevaar eintlik van bloeding of iets nie. So dit onderhuids ingespuit net een keer per week. En dit is omdat dit 'n langwerkende middel is wat stadig afgebreek word, hoef dit net een keer per week toegedien te word. Die normale skedule is dat 'n mens met 'n klein dosering begin, vir 4 weke lank. As dit goed getolereer word, kan die dosering dan vermeerder word en dan kan 'n mens kyk na die effekte daarvan. So byvoorbeeld as die vaste glikose goed gekontroleerd is dit nie nodig om die hoeveelheid te vermeerder nie, die dosering te vermeerder nie. Vir in die geval van gewigverlies word die dosering gewoonlik verder opgestoot na 'n hoër vlak toe. Maar dit hang heeltemal af van hoe dit getolereer word en dit hang af van suikerwaardes en so voorts ook. So dit is nie dat elke persoon op die hoogste dosering getitreer hoef te word nie. Baie mense sal al baie goed doen met 'n relatiewe klein dosering, baie mense selfs met die begindosering. En dit hoef dan werklik glad nie eintlik hoef of op titreer te word nie. Dit is ook moontlik om vir tydjie bietjie hoër te gaan en dan kan 'n mens die dosering ook weer afbring afhang van hoe goed dit tolereer word en wat die effek daarvan is vir dit wat die doeleindes is wat die mens wil bereik met die middel. En dit kan sommer deur 'n persoon self toegedien word. Ja, dis 'n baie maklike proses. Soos gewoonlik word dit in die buikwand of in die duispiere word dit ingespuit. Mense sou dit ook in die arms ook kan spuit indien nodig, maar gewoonlik is dit maar waar 'n persoon maklik kan bykom, maklik die gebied kan sien en dan word dit roteer sodat mense nie altyd dieselfde plek gebruik nie, maar sê van linkerdui na regterdui na buik, na linkerdui na regterdui na buik en daar's genoeg oppervlakte om dit baie goed te kan toedien dat dit nie presies op dieselfde plek altyd toegedien word nie. Wat is die neeweffekte van hierdie middel? Neeweffekte is as enige middel wat ernstige werking het, kan 'n mens verwag dat dit in sekere persone ook neeweffekte as gevolg kan hê. So in hierdie geval, een van die moontlike negatiewe neeweffekte is dat die suiker laag daal. Dit is nie 'n belangrike neeweffek nie, want dit is interessant omdat dit inwerk op insulien sowel as glikagon. So dit is gewoonlik nie 'n probleem nie. Dit is een van die voordele dat jy diabetes kan kontroleer sonder dat hipoglisemie gevaar is, maar dit kan gebeur veral as dit nog met ander middels ook gebruik word. So dit is iets waar mens altyd na moet kyk is dat die nie funksie, dat die suiker nie te laag daal nie. Die algemeenste neeweffekte is op die spysverteringskanaal. So dis naarheid, daar kan braking wees, daar kan soms diarree wees en ander mense kan dit selfs hartlywigheid gee. So dit verskil 'n bietjie, maar dit het te doen ook met die prosesse en die inwerking op die spiere van die spysverteringskanaal van die esophagus na die galblaas, na die darmes toe. En dit is dan nog 'n plek waar daar soms probleme kan ontstaan, is galstene of obstruksie van galbuise. So dit is die mees algemene neeweffekte in die spysverteringskanaal. Uh Omdat mense soms diarree en braking kan ontwikkel, kan dit selfs gebeur dat dit kan aanleiding gee tot dehydrasie. En dan met dehydrasie, dit kan weer effek hê op die niere. Vaskulêre tubulêre nekrose, dit sou dan selfs nierversaking kan gee, maar dis nie 'n direkte effek van die Ozempic op die niere nie. Dit is 'n effek as gevolg van dehydrasie, as gevolg van die effek op die spysverteringskanaal. Daar's een moontlike uh, probleem is ontdek in diere spesies. En dit is 'n skildklier gewas. Daar kan 'n skildklier tumor kan ontstaan. En as gevolg daarvan moet mense spesifiek daarna kyk dat 'n persoon met 'n tiroïedkanker of soort van daar is ook ander endokrinopatieë wat neiging kan gee tot sekere endokrinologiese tumore is die middel teen aangedui. So dit is multiple endocrine neoplasia, MEN tipe 2, waar daar ook hierdie medullêre tiroïedkarsinoom kan voorkom. So en dan ander is 'n skaars, maar gevaarlike komplikasie kan pankreatitis wees.
En pankreatitis sou gewoonlik voordoen met erge buikpyn en dit is 'n belangrike komplikasie waarvan mense bewus moet wees. En dit is wat mense dan ook voor die tyd voor sou toets of ten minste in die geskiedenis seker maak dat daar nie vorige episodes van pankreatitis was nie. En die pasiënte moet opgelei word wat moet verwag word in terme van simptome van skielike erge buikpyn, bloeddruk wat val, ongemak. Soms kan die pyn ook in die ruggedeelte wees, nie net altyd in die buik nie, maar so dit is belangrik dat mense bewus is van pankreatitis wat skaars maar belangrike neeweffek kan wees van Ozempic. Ja, ek verstaan die Amerikaanse FDA het nog nie goedkeuring gegee vir spesifiek die gebruik van hierdie middel vir gewigsverlies nie. Ja, ek dink dit is maar die verskillende regulatoriese liggame werk verskillend met dit. Soos dit is ek dink dis een van die redes hoekom Novo Nordisk nou dit onder twee verskillende name beskikbaar gestel het. So dit is belangrik. So Wegovy is wel goedgekeur in sekere regulatoriese gemeenskappe. So dit is dan die middel wat gebruik moet word vir gewigverlies. Dit kom in 'n klein bietjie ander dosering, maar anders is dit presies dieselfde bestanddeel, dis dieselfde peptied, GLP-1 agonis. So dit is maar wat die regulatoriese liggame kyk soms daarna en as dit onder 'n ander naam vrygestel word of met 'n ander dosering dan is dit 'n ander regulatoriese proses. Maar ek dink wêreldwyd is daar groot gebruik van hierdie GLP-1 agoniste vir gewigverlies, waarskynlik nog meer as vir tipe 2 diabetes. Wat is die amptelike posisie in Suid-Afrika? Ja, dit is Wegovy is nou in Suid-Afrika ook beskikbaar gestel. Dit is so dit is nou in ons land deur SAHPRA ook goedgekeur. Dit is beskikbaar. Daar is prysverskille en ek weet nie of dit my plek is om presies hier dit te sê nie, maar dit is omdat die een middel ietwat goedkoper is as die ander middel, word dikwels die goedkoper middel nog voorgeskryf. Ook dit is soort van soos ons dit off-label is die Ozempic al lank gebruik vir gewigverlies. En daar's baie pasiënte wat gemaklik met dit is. Hulle ken dit onder die naam, hulle is getroud aan die middel, so hulle verander nou nie van Ozempic na Wegovy nie. Maar in teorie is daar twee verskillende middels vir twee verskillende soort van indikasies. Hoekom dink jy is hierdie middel so gewild by rolprentsterre byvoorbeeld in Hollywood? Ja, dit is dit. Ek dink dit is altyd moeilik te verstaan, maar dit is effektief om soort van aptyd te onderdruk. So dit is baie makliker vir mense om gewig te verloor, al is hulle eintlik normale gewig, omdat dit so effektief is om die aptyd te onderdruk. Dit het ander voordele ook. Dit kan onder andere vir mense wat moontlik, ek sê glad nie dat dit rolprentsterre is nie, maar wat 'n alkohol soort van misbruik gevaar het of ander substansie gebruik, help dit ook. So dit is nie net aptyd wat onderdruk word nie, maar daar's ook effek op dopaminerge paaie. En byvoorbeeld dit het 'n voordeel vir mense wat probeer om minder alkohol te drink, kan dit ook help met 'n alcohol use disorder as 'n voorbeeld. Maar ek dink dit gaan hoofsaaklik oor gewigverlies. Dit is relatief maklik te gebruik, is een keer 'n week inspuiting. En dan ja, dit laat mense gewig verloor en daar is nog steeds in die wêreld mense wat dink dit is wonderlik om gewig te verloor. Al is dit nie as 'n gesondheidsvoordeel noodsaaklik nie, maar absoluut te doen met 'n hedoniese trek en die gevoel dat dit vir hulle rolle of hulle professionele loopbaan mag help. Jy sou skuins daarna verwys, maar is dit 'n duur produk? Ja, dis 'n baie duur produk. Ek dink selfs ek weet dis natuurlik die superrykes, hulle voel dit nie, maar vir die normale middelklas is dit 'n duur middel. Dit kom in 'n paar duisend rand per maand. Dit hang natuurlik af wat die dosering is. Die pryse is soort van gaan in inkremente op afhangend van wat die dosering is. Dit moet op hierdie stadium lyk dit asof dit langtermyn gebruik moet word. Daar is 'n gevaar dat as mense die middel onderbreek, dat die gewig vinnig weer opgetel word en die lewenstyl weer verander. So as 'n mens dit sien as 'n middel wat weekliks gebruik moet word oor 'n lang periode van tyd, dan is dit 'n duur middel.
en die meeste mediese fondse betaal op die stadium nie daarvoor nie. So dit is en dit is 'n dit is ek dink die groot debat ook. Wie moet betaal daarvoor? En is dit 'n middel wat die mediese fondse behoort betaal te word as mens kyk na die obesiteitskrisis? So mens dink dit mag dalk in die einde wel koste-effektief wees. Maar op hierdie stadium is dit moontlik gewoonlik mense wat self daarvoor moet betaal sonder mediese fonds bydra oor langtermyn teen 'n hoë tarief per maand. Het u self al van hierdie middels toegedien vir pasiënte? Ek het nog nie self toegedien nie, maar ek het dit al voorgeskryf baie. Ja, so ek het die Ozempic voorgeskryf en dan die ander middel wat 'n soortgelyke middel is, Mounjaro, tirzepatide ook voorgeskryf. Dit werk ook op die GLP-1 en het dan nog addisionele ander peptiedreseptor, GIP, agonis effek ook. So ek gee dit gewoonlik vir gewigverlies. Ek het dit al vir tipe 2 diabetes ook gegee. In my praktyk het ek nog nie gebruik as 'n moduleerder vir spesifiek artritis prosesse, maar ek volg dit baie duidelik. Ek dink die beste inligting wat ons het is in die geval van osteoartritis van knieë, waar dit 'n groot effek het weer eens aan die een kant omdat dit gewig verloor, aan die ander kant het dit moontlike effek op die pynsenuwees en dan het dit lyk soos of dit 'n direkte effek het op selle in die synovium. En dan weet ons ook dat mense met sentrale obesiteit het produseer pro-inflammatoriese sitokines en dit word dan ook beïnvloed deur die GLP-1 agoniste. So daar's 'n definitiewe plek in artritis. Ek is relatief konservatief en wil nog 'n bietjie meer inligting hê. Maar ek dink dit sal waarskynlik vir inflammatoriese artritis soos byvoorbeeld reumatoïde artritis of psoriatiese artritis mag dit ook 'n belangrike rol speel. Maar dit moet ons nog kyk. Dit is sekerlik nie geïndikeer op hierdie stadium nie. En ek het dit nog nie vir dit voorgeskryf nie. Maar ek is self sekerlik baie belang daarin. Dit is eintlik die groot belangstelling eintlik in hierdie middel is om te sien wat doen dit vir ons pasiënte met reumatologiese siektes, met outoimmuun siektes. Ja, en ook ander kroniese siektes behalwe wat nou direk verbonde is aan obesiteit en dan metabooliese lewe siekte en die indikasies wat ons wel al van bewus is. Wat was u ervaring oor die sukses van hierdie middel wanneer u dit voorgeskryf het? Ja, dit verskil. So ek het 'n paar pasiënte waar dit absoluut geen neeweffekte gee nie. Hulle vind dit 'n wonderlike middel want dit onderdruk hulle aptyt. Hulle vind dit baie maklik om minder te eet, minder wyn te drink. Hulle is baie opgewonde want hulle het al vir jare lank probeer gewig verloor, was onsuksesvol. Dit werk nou vir hulle. En in my praktyk is dit maar pasiënte wat gewoonlik ook 'n osteoartritis of iets het. So ek gee dit nie spesifiek vir die osteoartritis nie, maar hulle het 'n positiewe effek op hulle pyn ook. So dit is natuurlik net observasioneel. Dit is nie 'n gerandomiseerde studie nie, maar die pasiënte wat dit goed verdra en wat gewig verloor, doen baie goed ook in terme van hulle pyn en hulle beweeglikheid. Ek het dan pasiënte wat dit gebruik het nou al vir 6 maande, wat miskien nie die dosering opgeskuif het nie weens finansiële redes en hulle het dit nie gewerk nie. So ek het pasiënte wat dit nie altyd suksesvol was nie en mens sou kon argumenteer dat dit weens dosering is, dat ons weens koste-implikasies die dosering nie vermeerder het nie en dan het die middel vir die spesifieke pasiënte nie gewerk nie. Hulle het nie gewig verloor nie, hulle onderliggende reumatiese siekte het nie verbeter nie. Uh en dan het ek pasiënte wat neeweffekte gekry het. En dit is veral vir soeibrandnaait, braking selfs. En dan maar veral die naarheid. En dis 'n paar mense wat net sê, "Oeh, ek wil graag verloor, maar ek voel nie lekker om naar te voel die hele tyd nie." En hulle dit dan vir die rede onderbreek of die dosering weer verminder. So ek het 'n spektrum van pasiënte wat geen neeweffekte nie, baie goed gedoen het daarop. Pasiënte wat uitstekend gedoen het ook in terme van suikerkontrole, cholesterol, trigliserides, ander metabooliese merkers het verbeter.
Maar dan ook pasiënte wat dit nie die gewenste effek gehad het nie, moontlik omdat die dosering nie opgesloot is nie, en dan pasiënte waar dit neeweffekte gee het. Ek het tot nou toe geen ernstige neeweffekte gesien nie in my praktyk nie. Ek is wel bewus van dit, maar dit het nog nie met my pasiënte gebeur tot op hierdie stadium nie. Ek het gesien daar's 'n video in die ronde wat sê Tim Noakes, professor Tim Noakes het 'n nuwe deurbraak gemaak en hy het die middel gevind wat sal help om diabetes nou regtig vas te vat. Weet jy daarvan? 'n Nuwe middel of dat hy 'n rol gespeel het in die ontwikkeling van Ozempic? Nee, 'n nuwe middel wat Nee, natuurlike gewoonte gebruik. ek is nie bewus daarvan nie. Hy was 'n uitstekende sportdokter. Ek dink met sy betreding tot die plek van metabooliese siektes was hy omstrede geweest, maar ek is nie bewus van die deurbraak wat hy nou gemaak het nie. Ek dink op hierdie stadium is die middels, daar is nuwe peptides wat ook nog in die pipeline is, soos dis behalwe die GLP-1 agoniste, is dit die met 'n dual action, byvoorbeeld GLP-1 en GIP, en daar's middels met 'n triple action, so dit is verskillende middels wat effek het op die peptides wat deur die spysverteringskanaal geproduseer word en vrygestel word. En dit is wonderlike medisyne want ons het nie eintlik so gedink as die darmkanaal 'n plek van hormone en belangrike peptides. Ons het altyd dit baie maklik gemaak. Dis 'n balans tussen glukagon en insulien, en nou is ons bewus dat daar baie verskillende peptides 'n rol speel, en wie eens dat hierdie peptides nie net in die darmkanaal 'n rol speel, maar in baie ander plekke in die liggaam ook. So ek dink daar is navorsers wat verder en dieper navorsing sou doen as 'n normale sportdokter dit sou doen. Maar ek is nie bewus van die spesifieke middel wat jy nou noem van Tim Noakes nie. En dit is moontlik dat hy aan studies deelgeneem het, maar ek is nie bewus daarvan nie. As mense dan na jou toe kom om spesifiek gewig te verloor, sal jy hierdie middel dan voorskryf. Ja, so ek sou altyd eers begin met weer eens kyk, was die dieetkundige al deel van die program? Is daar oefeningsprogram? Wat is die slaapritme? Is daar maklike dinge wat mense sou kon doen in terme van hulle spesifieke dieet? Is daar insulienweerstandigheid? Seker maak daar is nie onderliggende skildklier nie, hipotireose. Is daar medikasie wat daar kan bydra? So dit is 'n hele proses om te kyk wat is die moontlike rede vir as die persoon oorgewig is, en wat sou mens daaraan kan doen uh, in die huidige medikasie of lewenstyl. En so eers as dit uitgeput is en ek is seker daar is nie hipotireose nie, daar's nie ander middels nie, dan sou ek 'n middel oorweeg. Dit sou dan 'n gesprek wees met die pasiënt. Ek sou op hierdie stadium is die twee middels wat vir ons beskikbaar is maar semaglutide en tiperisate. So die Mounjaro, Ozempic, Wegovy. Dit is wat die drie opsies eintlik vir die meerderheid van mense. En dan moet die mens kyk na die prys, die toediening, wat is vir mense beskikbaar, wat verkies hulle. Ek dink as dit gaan oor die effektiwiteit van 'n middel, sonder dat mense na prys moet kyk en sonder dat mense nou moet kyk na die toedieningsmetode, dan is Mounjaro waarskynlik 'n ietwat beter middel. Dit is in studies so gewys. Dit het 'n addisionele effek op glukagon ook. Maar ek dink dit is dis werklik, dit gaan maar altyd, vir my gaan dit altyd in die praktyk, uh, wat is die pasiënt se wens ook, en wat is die kostes verbonde daaraan. Veral mense moet oor baie lang tyd daarna kyk. Dit is nie kostes vir 1 maand of 2 maande of 3 maande nie. Dit mag 'n 10 jaar periode wees. En dit is soos baie belangrik dat mense wel bewus is van die kostes wat daaraan verbonde is. Dit is sodat hierdie middel so effektief is dat hulle amper soos 'n bariatriese chirurgie onnodig gemaak het in mense wat tevore dit as die enigste metode gesien het om gewig te verloor met erge obesiteit. So dis 'n definitiewe middel wat bespreek word, maar ek is nie die grootste kenner van die middels nie. So as daar enigiets anders byval, ander metabooliese siektes, tipe 2 diabetes, dan is ek baie gemaklik om pasiënte te verwys
na 'n endokrinoloog of iemand wat meer as ek weet van die middels. Maar as dit inpas by my pasiënte, ek is gemaklik om die middel voor te skryf nadat al die dinge uitgesorteer is en die pasiënt en hulle eggenoot en die mens wat kan bydra tot die betaling daarvan, dat ons dan gesamentlik besluit wat is vir 'n spesifieke persoon die toegepaste middel en vir watter periode van tyd. U was tot onlangs nog hoof geweest van die mediese skool by Stellenbosch. Nou het u uitgetree. Waarmee hou u jouself besig? Ja, ek moet net ek was dan nie heeltemal hoof van die mediese skool gewees nie. Ek was die hoof van die van die departement van geneeskunde. So dit is 'n groot departement in interne geneeskunde. So ek het daar uitgetree as wonderlike persoon wat by my oorgeneem het. En ek is nou weer voltyds in reumatologie praktyk. My reumatologie praktyk het maar altyd 'n bietjie algemene interne geneeskunde ook in. Ek hou van pasiënte met komplekse probleme. Uh ek het 'n agtergrond ook in kliniese farmakologie. Ek het begin as 'n kardioloog, so ek hou van die mense wat meer het as net die reumatiese siektes, maar my kundigheid is hoofsaaklik in immuungemedieerde inflammatoriese siektes en ook die kliniese navorsings wat ons hier doen by ons Instituut vir Ortopedie en Reumatologie op Stellenbosch is dan hoofsaaklik immuungemedieerde siektes soos reumatoïde artritis, psoriatiese artritis en spondyloartritis. Ons kyk bietjie na inflammatoriese darmkanaalsiekte en psoriase ook. En ons het nou begin belangstel toon om ook te kyk dat ons wel met hierdie middels dalk ook navorsing kan doen. Nog nie in die inflammatoriese siektes op hierdie stadium nie, maar ons dink dit gaan kom. So dis hoekom ons nou al soort van ons sentrum wil voorberei dat ons dalk studies in hierdie veld ook kan doen. So dit is iets wat vir ons in die soos in die pipeline is, waar ek baie na uitsien. Ek dink dit is 'n baie interessante veld is hierdie interaksie van metabooliese siektes, incretines, spysverteringskanaal en inflammatoriese siektes, outoimmuunsiektes. En ja, dit is ons leer nou meer dat ons hoe ons in die verlede gewerk het om mense of om die liggaam in verskillende organe in te deel en dan spesialiste te hê vir spesifieke orgaan maak eintlik bitter min sin met hoe ons nou farmakologie, fisiologie, biochemie verstaan. Want die reseptore is wyd versprei, die sitokienpaaie, die hormonale paaie, die peptiedpaaie is so wyd versprei en op so verskillende weefsels kom hulle voor dat dit baie beter is eintlik om spesifiek daarna te kyk. Soos byvoorbeeld as ons nou kyk na Ozempic, te sê watter navorsing kan ons nog verder doen in GLP-1 agoniste. En dit is wat ons wil doen, so dit is wat ek baie van hou. Dit is vir my 'n groot voorreg dat ons hierdie goeie span het op Stellenbosch wat hierdie tipe navorsing kan doen, kliniese navorsing. So ons doen nie die laboratorium navorsing nie, maar ons begin soms van basies fase 2A, fase 2B, fase 3 studies en dit is om dan te kyk wat is die effektiwiteit van 'n sekere middel teen 'n sekere dosering en wat is die moontlike neeweffekte en dit word dan vergelyk met bestaande soort van medikasie en die doel is om te bewys dat 'n nuwe medikasie beter effektiwiteit het met aanvaarbare neeweffekte of ten minste dieselfde effektiwiteit met baie beter neeweffekprofiel. So dit is waarmee ek myself besig hou en dit is vir my wonderlik. Is daar ook internasionaal skakeling wat julle het? Ja, kyk, al die studies wat ons doen is alles internasionale studies, so dit is studies wat terselfdertyd in Amerika en Europa, Asië ook plaasvind. So ons het 'n absolute skakeling met die internasionale gemeenskap. Weer eens die meerderheid van die middels wat ons toets kom van startup biotechs of van die groot farma. En so ja, ons werk die hele tyd met internasionale mense wat kennis in die gebied is. En ons is maar dan net mense wat in Suid-Afrika ook kyk dat ons kan bydra tot die genetiese profiel, diversiteit van mense op dieselfde tyd. En dit is die studies sluit dit ook in. Daar's gewoonlik word daar ook gekyk na genetiese aspekte
En dan ook ja, hoe farmakologiese middels en ander verskillende genetiese bevolkingsgroepe verskillend kan werk ten opsigte van effektiwiteit, maar ook veiligheid. En dit is baie belangrik en dit is hoekom ons weer eens so baie bevoorreg dat ons op die internasionale platform kan meer werk en bydraes maak. Professor, baie dankie. Dit is lekker om met u te gesels. Voorspoed met die praktyk. En het is duidelik dat u 'n groot bydrae lewer tot geneeskunde in hierdie land. Baie dankie. Totsiens. Baie dankie. Dit was baie goed om hieroor te praat. Dit was baie wat ons kan leer en ek dink ons sal met die tyd baie meer weet en beter antwoorde kan gee as wat ek nou op hierdie stadium kan gee.